Hartlik goeiemôre geliefdes, ek is Dominee Adrian Bester van die Afrikaanse Protestantse Kerk hier op Baaklie Oos in die Oos-Kaap en dis vir my 'n voorreg om vanoggend weer met u te deel uit Filippense. Ons gaan vanoggend weer lees uit Filippense hoofstuk 1 en hierdie keer van vers 27 af. Die apostel Paulus skryf daar: alleenlik gedra julle waardig die evangelie van Christus, sodat of ek kom en julle sien dan wel of ek afwesig is, ek van julle omstandighede kan hoor, dat julle in een gees vasstaan, een van siel, saamstry vir die geloof van die evangelie, en dat julle in geen opsig laat afskrik deur die teestanders nie. Net tot sover. Ek wil vanoggend saam met u kyk na hierdie eerste woorde van die apostel Paulus, as hy sê, alleenlik gedra julle waardig die evangelie van Christus. Broers en susters, dit is so belangrik, as dit kom by ons getuienis in die wêreld, ons getuienis as gelowiges, as ons getuienis as mense wat die evangelie van Jesus Christus gehoor het en dit gehoorsaam geword het. Paulus skryf hier vir hulle oor die belangrikheid van hulle getuienis en hy sê, gedra julle waardig die evangelie van Christus. Nou as hy praat van gedra, van gedrag, dan hou dit verband met die optrede of handelswyse van 'n burger van 'n land. Dis taalgebruik wat die Filippense as burgers van die magtige Romeinse wêreldryk goed geken het. Romeinse burgers het baie voorregte geniet, maar saam met die voorregte het daar ook verantwoordelikhede gekom om hulle as Romeine, as beskaafde mense te gedra en om die wette van die ryk te gehoorsaam. As Paulus hierdie woorde skryf, is dit nie vir die Filippense as burgers van die Romeinse ryk nie, maar as burgers van die koninkryk van God en van die hemel. En saam met die voorreg van hierdie burgerskap van die koninkryk van God en van die hemel, is daar ook groot verantwoordelikheid. Groter as hulle verantwoordelikheid teenoor Rome of enige aardse regering. Ek sien die magtige Romeinse ryk het geval en daar is vandag net ruïnes daarvan oor. Die mag van die keisers is vernietig deur gierigheid en haat en komplotte en sluipmoorde. En so sal elke aardse koninkryk verbygaan. Maar die koninkryk van God, waaraan hulle nou behoort, is een wat ewig is, wat nooit verby sal gaan nie, wat nooit omvergewerp kan word nie. En Christus self, nie die keiser nie, is die koning en heerser van hierdie ryk. En die gedragskode van die koninkryk word omskryf in die volgende woorde: gedra julle waardig die evangelie van Christus. Die Filippense moes hulle gedra waardig die evangelie van Christus, waardig die goeie nuus van Christus. En hierdie goeie nuus is dat God sondaars met homself versoen deur die offer van sy seun Jesus Christus. Die goeie nuus is dat God uit liefde vir 'n verlore gaande mensdom sy seun gestuur het om 'n volmaakte sondelose lewe hier op aarde te lei en op die regte tyd as die onskuldige en sondelose lam van God as plaasvervanger te sterf vir die sonde van die wêreld. En die goeie nuus is dat hy op die 3de dag opgestaan het uit die dood. En deur in hierdie evangelie van Christus te glo, is die Filippense met God versoen en word hulle nou burgers van die koninkryk van God, word hulle nou burgers van die hemel. Christus het gekom om ons vry te maak van sonde, sodat ons heilig kan wees. Om jou te gedra waardig die evangelie is om in ooreenstemming met die evangelie te leef. Om dit nie te weerspreek nie, maar om te leef dit wat jy bely en dit wat jy verkondig. En wat 'n tydige vermaaning is dit vir gelowiges en vir die kerk in elke geslag. Vir iemand om die evangelie te glo, dat hy in die eerste plek bely dat hulle sondaars is. Want die kerk is nie 'n plek vir volmaakte mense nie. Die beginpunt om te glo is dat ons sondaars is. Maar dan verder ook om die evangelie te glo, dat die Here Jesus gesterf het aan die kruis, dat hy opgestaan het uit die dode en dat dit ook vir my en vir u was.
En dan ten derde, om so te lewe, dat ons God dankbaar is vir so verlossing. Dis om nie die evangelie en die genade van God te verag en dit goedkoop te maak deur 'n onverskillige lewe te lei nie. Broers en susters, mag die Here ons ook vandag help om waardig die evangelie van Christus te wandel. Kom ons bid saam. Here, wat 'n voorreg dat ons mense is wat die evangelie gehoor het. Wat 'n voorreg dat ons kan weet dat U self geloof in ons harte gewerk het. En Here, nou vra ons dat U ons sal help om in hierdie dag wat voorlê so te lewe, dat ons waardig die evangelie van Jesus Christus sal wandel. Ons bid dit in die naam van Jesus, ons Here. Amen.